In antieke China is generaal Li vereer vir sy briljante verstand en baie oorwinnings. Eendag het 'n uitgestrekte en vallende weermag, wat sy eie ver oortref het, die bestaan van sy koninkryk bedreig. Sy angstige raadgewers het verwag dat hy onmiddellik 'n groot, agressiewe strategie zou bedenk. Hulle het aangedring: "Generaal, die vijand is bij ons poorte. Ons moet dadelik 'n teenaanval loods." Maar generaal Li het iets onverwachts gedoen. Hy het eenvoudig in sy tent gesit, stil en rustig, vir 3 lang dae. Hy het gemediteer, gedetailleerde kaarte waargeneem, na verslae geluister en sy soldaten met kalm oor dopgehou terwyl hulle oefen. Sy raadgewers het al meer bekommerd geraak. Hulle het gefluister dat al beroemde generaal dalk uitgebaat het, sy skerpheid verloor het, of selfs sy moed. Hulle het gevrees dat sy onactiviteit 'n teken van zwakheid was, wat die vijand toegelaat het om nader en nader te marcheer, onbestrede. Dit was die algemene wanopvatting, 'n groot misleiding wat almal geflous het. Maar generaal Li het nie niks gedoen nie, hy het diep en geduldig waargeneem. In sy diep stilte het hy 'n deurslaggewende detail opgemerk wat niemand anders gezien het nie: die vijand se massiewe voorsieningslyne was ongelooflijk lang en het deur 'n smal, moeilike bergpas gestrek. Hier het hy besef dat al blote grootte, wat al sterkte gelijk het, eintlik al grootste zwakheid was. Hy het ook voorsien hoe 'n naderende storm binnekort daardie verborge pas heeltemal onbegaanbaar sou maak. In plaas daarvan om 'n verwoestende en duur geveg te waag, het generaal Li 'n klein, hoogs opgeleide groep gestuur om die kwesbare bergpas stilweg te blokkeer. Afgesny van alle kos en water, het die massiewe invallende mag, verward en gedemoraliseer, spoedig teruggetrek sonder 'n enkele groot geveg. Generaal Li se stilte het hom in staat gestel om te zien wat chaos en paniek van almal anders verberg het. Dit was nie onactiviteit nie, maar diep, insiggewende waarneming. Die ware kracht was niet om een conflict te jaag nie, maar in die stil focus wat verborgen waarhede openbaar en tot onverwachte oorwinning lei. Watter verborgen waarhede kan die omhelsing van stilte aan jou en jou eie lewe openbaar? Teken in op Afrikaans Repo vir meer legendariese stories.